En die liefde moet trek en daar wees los, verstaan jy? En ek luister ander mense praat waarna. En dit mos 'n tyd van familie en saam en dinge. Maar die mense praat nou van nee, ek gaan nie vir daai nooi nie. Hoekom moet ek vir hulle nooi? Ons nooi nie meer die van die familie en daai van die, maar dit is 'n tyd waar ons as familie moet, verstaan jy? So ek weet nie alles die betekenisse vir die tyd val ek so weg, verstaan jy? En dan check ek vir myself, gaan na die huis toe. Okay, jy hoef seker nou nie die trimmings en Kersbome en goed te hê nie, maar jy sien ook nie daai nie. Verstaan jy? Jy sien net kiste black waar daar so staan, verstaan jy? So, ja man, Is true, ja. Die True. maand is 'n scam. Ek dink is weet wat nee, ek dink mense het nou comfortable geraak om te sê ek beef met die een, so ek soek die een nie. Daai krapperigheid, daai jy kan dit sien, die familie praat nie met die familie nie. Dit is like so oppervlakkig. Niks is meer Maar dan is pure. dit dan En die ander ding, sorry, die ander ding is die glue wat meeste van die tyd familie by mekaar gehou het, is nie meer daar Is nie. nie So meer daar nie. nou is dit like it's senseless. Hoekom moet ek Dan moet ons nog 'n Christmas celebrate ons my bro, because why, as daar klaar wrywing is in families, né? En tye soos Kersfees wat ons bymekaar nou kom, lyk my is daar nou 'n fuel om nou weer daai wrywing weer te wakker. Van hier Oktober, November worry ons nie van die familie nie, but hey, is Kersfees nog en ons Is 'n reminder nou vir hulle. Nog. Is weer daai wrywing wat op, nee, ons gaan nie weer wil nooi nie, verstaan jy?